Nou, die wat ja gestem het, luister nou mooi, ek het nou gepraat oor die wat nee gestem het, dit wat op my hart druk het, ek op die tafel sit, ek is geregtig om my opinie te lewer. Nou gaan ek praat met die ja stemmers. Die wat ja gestem het, is juist deur God gebruik om apartheid tot 'n val te bring. Ja, God het apartheid tot 'n val gebring. God het apartheid tot 'n val gebring. God het vir E.W. de Klerk en vir Nelson Mandela gebruik om Suid-Afrika te verenig. Glo dit of nie. Ons sit waar ons sit vandag deur swak leierskap. Dit is waar hoekom ons sit waar ons sit. Nie deur dit wat E.W. de Klerk en Nelson Mandela saam bereik het nie. Hulle bedoelings was opreg en goed gewees. God het dit toegestaan. Alraai, baie belangrik, is belangrik dat jy hierdie punt sal verstaan. Wat was die rede hoekom apartheid tot 'n val gekom het? Ek moet dit mos sê, ek sê nou apartheid was verkeerd, ek sê vir julle God het dit tot 'n val gebring, en nou gaan jy die volgende vraag wat jy vir my gaan vra, nou hoekom sal God apartheid tot 'n val gebring het? Verstaan jy nou? As ons kyk na die rede wat die Here vir my gee, net om vinnig vir jou op die tafel te sit, en dit kan jy dan outomaties oordra na wie ook al jy voel die Here op jou hart druk, en natuurlik ook na jou kinders toe. Apartheid het tot 'n val gekom oor al die afgodsdienste wat daar was. Jy sien daar sekere goed wat nooit vir ons kinders en vir ons medebroers, as ons kyk na wit mense, gesê word nie. Verstaan jy, dit is dat afgodsdienste soos vrymesselary en broederbonders en Ossewa brandwagte en roundtables en so voort 'n absolute groot rol in die tydperke gespeel het en tot vandag toe nog speel. Vertel jy waar kinders opgeoffer word binne die losies en waar geslagte en ede en beloftes afgesweer word. God is 'n jaloerse God. Verstaan jy, jy gaan God nie met 'n ander God gelykstel nie. Verstaan jy, jy sal nooit vrug en seën daaroor kry. So dit is baie belangrik, baie van ons oupas en ons oupa grootjies en voorgeslagte en selfs baie wat vandag na my luister, mans, het betrokke geraak by hierdie valse instellings en praktyke, en binne daai valse instellings offer hulle kinders op. Ons hoor maar van lelike goed wat daar binne kan plaasvind. En dan natuurlik ook die geslagte word opgeoffer en outomaties is daai hele bloedlyn vervloek. Die nageslag is vervloek. So outomaties, dit is nodig dat die wat onkundig is, deur 'n gebrek aan kennis kom my volk, gaan my volk ten gronde. En dit is een van die redes. Een van die redes is die afgodsdienste wat plaasgevind het. Vir ons het dit vertaai en vir baie van ons voorgeslagte, die fat cats, die ryk kanone, het hulle na mekaar gekyk. En dit is wat in hierdie tipe instellings en praktyke gebeur. En dan word hulle allerhande ete en belofte gemaak deur teen allerhande valse gode en allerhande goeder wat daar binnekant gespreek. Die krag lê in die woorde natuurlik en die opoffering. Verstaan jy wat kinders val ons onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 is. Nou baie ouers het daai om alles te kry dat hulle siele gaan verkoop. Verstaan jy, om te kan kry wat hulle wil, die rykdom, dit is maar waaroor dit gaan, mag, dit is mos waar dit gaan. Nou, nog 'n punt, die tweede punt is moord. Verstaan jy, die woord van God sê jy mag nie moord pleeg nie. Verstaan jy, baie van ons voorgeslagte was betrokke in wat ons mense vermoor en doodgeskiet het. Ek bedoel, veral nie apartheid, wie het vir daai mense gesê gaan skiet mense dood? Het God dit vir hulle gesê of het die regerings dit vir hulle gesê? Verstaan jy, daar's 'n verskil of jy dit van die Heilige Gees af ontvang en of jy dit van mense ontvang. Verstaan jy, almal wat teruggekom het waar hulle mense doodgee, almal van hulle het met vloeke teruggekom van moord, want die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Verstaan jy, is omdat jy 'n wêrelds kyk, jy is in vlees vasgevang, julle vyande is die kommuniste, julle vyande is die bruin en swart mense. Verstaan jy, dit is julle vyande, is omdat jy 'n wêrelds kyk, jy kyk nie deur God se oë nie. Die ware vyand is Efesiërs 6 vers 12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Vertaal jy, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here dat ons lewe in aardse liggaam, maar ons beklei nie met aardse wapens. Jou wapen, jou vyand is 'n gees. Jy sien, die probleem is nie die skepingwerke van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit manifesteer. Dis hoekom jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, maar omdat jy vleeslik is, omdat jy tunnelvisie is en jou ore laat uitkleen aan jouself en aan ander mense en jy luister nie die stem van die Heilige Gees, verstaan jy nie hierdie dinge nie en is jy deel van wêreldse mense. Verstaan jy? So baie moorde is gepleeg. Verstaan jy, in oorlog en dan ook in dorpe en stede, selfs aborsies en ag, daar's baie redes daarvoor en natuurlik die okkultes wat ek ook nou genoem het en dan natuurlik die verdrukking. Verstaan jy, God het gesien, verstaan jy, ons wil nie die Bybel gehoorsaam. Kyk hoe ons mense vertrap.
om bo uit te kom. Vertel, ons het op ander bevolkingsgroepe getrap om bo uit te kom. Vertel, en baie mense sê vir my, maar ons was goed vir in apartheid. Dan wil ek vandag vir jou vra, wil jy betaal word soos hulle betaal geword het? Wil jy en hulle skole skool gegaan het waar hulle moes skool gaan? Wil jy in hulle huise gebly het waar hulle gebly het? Wil jy verdruk geword het en aangerand en mishandel geword het soos hulle? Verstaan jy, mense, daar's 'n doel, daar's 'n rede hoekom God apartheid tot 'n val gebring het. Want baie ongelukkig, ons moet partyke realiteit bietjie in die oos daar. Ons het op ander mense getrap om bo uit te kom en die Here het dit raak gesien en hy het genoeg tyd gegee. Jy sien, ek kom nou weer terug by daai punt, maar ja, verdrukking, ander mense verdruk in die lewe vir hulle weet onaangenaam maak. Dit is nie hoe 'n Christen kind van God optree nie. Jesus sal nooit so opgetree nie. Nooit sou Jesus, dis nie die voorbeeld wat hy vir ons gestel het nie. Die haat wat daar is, ons weet hoe baie ek werk met baie mense wat in die weermag was. Ek werk met baie mense wat in die polisie was. Wat hulle mag misbruik het om daai ekstra stukkie geweld na hulle toe te bring, om te klap en te spoeg en te vloek en herhalend te wees op hom te trap en om te mishandel, soms baie kere te dood te maak. Verstaan jy baie? Dit is wat gebeur as die haat binne jou is. Verstaan jy? Want jy is hoogmoedig. God sê in Spreker 6 dat hy haat hoogmoedigheid. Nou ongelukkig baie van ons landsgenoot, as ek dit nou kan sê, ons wit bevolkingsgroep dink ons is beter as ander mense. Dit noem jy hoogmoed, jy dink jy is beter as ander mense. En dit is hoekom ons ook, een van die redes hoekom ons tot 'n val gekom het, die haat wat uit ons uitgemanifesteer het. Nou, Mammon het baie van ons mense se god geword, vandag nog. Verstaan jy, terwyl alles met jou goed gaan, het jy nie 'n saak met die armes nie, jy het nie 'n saak om uit te reik vir geen mens nie. Solank dit met jou goed gaan, is jy alright. En geld, verstaan jy, money talks, verstaan jy, baie van ons voorgesaag, baie van ons ouers het geld hulle god geword, verstaan jy, dit is hoekom almal beklei het oor diamante en goud. Ons weet waaroor dit gaan en dit is waar al hierdie vrymesalary, losies en broederbonde by mekaar, want die manne kyk na mekaar, ons sorg vir mekaar, maar daar's 'n prys om te betaal. Baie van dat hulle siele verkoop vir geld en hulle hele kinders en hulle families opgeoffer aan hierdie valse praktyke en afgodsdienste en instellings. Ja, jy moet bekeer, wie jy ook al is, jy sal moet bekeer, definitief, jy gaan God nie so dien nie. Dan, jy weet, Mammon het baie mense se God geword, valse geloof en aanbidding tot God. Baie van ons sê ons is Christene, baie van ons, as ons kyk na die wit mense, het gesê ons is Christene, maar dit wat ons sê en dit wat ons doen, het nie ooreengekom nie. Verstaan jy, ons gehoorsaam nie God se woord nie. Kyk hoeveel mense, kom ons kyk net met egskeidings vandag, hoeveel mense het geskei, wat God saamgevoeg het, mag niemand skei nie. Kyk al die hoerery, verstaan jy, kyk hoe skelm is mense met besigheid, kyk al die verkrachtings en molestasie en betasting, kyk al die afgodsdienste, kyk hoe lewe ons mense op 'n Sabbatdag van die Here. Ons lewe totaal, daar's 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster. En jy weet, onder die vaandel van Christendom is miljoene mense in Suid-Afrika verdruk en gehaat en mishandel en vermoor. En dis absoluut die waarheid, omdat ons oor aan mense uitgeleen het en nie aan God nie. Dit is ongelukkig, dit is die feite, die redes wat op die tafel sit. Dis hoekom God apartheid tot 'n val gebring het. So dit moet jy vir jou kinders leer, dit moet jy vir jou medemense, vir jou vrou en jou kinders en vir die ander lede van jou bevolkingsgroepe leer. Hoekom het apartheid tot 'n val kom? Apartheid was nie net sleg nie. Soos julle in daai video gesien het, sien ons nou wat is die redes hoekom dit ingestel is. Maar dit was ook nie goed gewees nie. Ons het mag misbruik. Verstaan jy, dit is wat dit is. Mag misbruik tot voordeel van onsself. En op die eerste dag het ons gekapitaliseer daaruit en die voordele geniet. Verstaan jy, dis hoekom daai haat opgebou word. Dis hoekom jy ongelukkig nou op die oomblik sien daai kwaad vir geld, daai reg in eie hande neem en dat daar so haat en onvergewensindheid, liefdeloosheid en onverdraagsaamheid tussen ons mense is onder wit, bruin, swart. My raad vandag aan elkeen van julle wat vandag na my luister, daar's baie, sien, dit is nie net die neusstemmer wat alles vervloek het en sleg gesê het en doemprofete en waarseers gewees het nie, maar ook hierdie tipe sondes en jou eie sondes waar jy God se woord nie gehoorsaam nie, voorhuwelikse seks en steel en haat en jou Sabbatdag onthou. Daar's baie redes vir alles, my liewe broer en suster, en